Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na 'n totaal toegewyde gees vervulde volgeling. Gister het ons gekyk hoe die disippels vol van die gees vervolg word en hoe hulle bid dat die Here hulle moet bystaan en kragtig tussen hulle werke getuig. Kom ons kyk na die resultaat van daai gebed. Handelinge 4:31, hy sê, na hierdie gebed het die gebou waar hulle by mekaar was geskud en hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en hulle het God se boodskap onverskrokke verkondig. Nou, as jy bietjie bybly saam met ons, sal jy sê, maar hoorie, dit het 2-3 hoofstukke terug ook gebeur. Ja, hier is eintlik die regte vertaling van hierdie woorde en hulle is allemaal weer vervul met die Heilige Gees. Ek dink dis iets wat ons nie lekker verstaan in die kerk vandag nie. Dis die eenmaal gered, altyd gered. Dis nie een keer bietjie van die Heilige Gees, nou altyd vol van die Heilige Gees nie. Billy Graham het gesê, ek bid oor en oor vir meer van die Heilige Gees, because it leaks. Hy het sê die Heilige Gees lek uit ons uit. Elke keer wat ons leef, elke keer wat ons versoek word, elke keer wat ons vervolg word, elke keer wat ons getuig, elke keer wat ons geduld beoefen, of die vrug van die Gees, vat het 'n bietjie van die Gees uit jou uit. Jesus het gesê, daar het nou net krag uit my uitgegaan, en dan moet jy weer vol word. Jy sien, ek dink baie van ons was al vol, of het al iets beleef van die Gees, maar dan het ons nie vol geblei nie. Ons het nie gebid vir nog van die Gees nie, en dan het ons die krag begin verloor. Hier sien ons, hulle is weer vervul met die Gees. Wil jy nie bid? Here, maak my vol, hou my vol van die Gees. Ek wil meer van die Heilige Gees in my lewe hê nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie verhaal wat wys hoe die disippels ingekry het en uitgegee het en toe weer moes inkry. En Here, hoeveel van ons het nie nodig om weer in te kry nie. Weet te laat toelaat dat die Heilige Gees in ons woon nie, vol te word van die Heilige Gees, sodat ons kan getuig en lewe en 'n verskil kan maak. Dankie daarvoor, Here. Stort die Gees uit, oral waar mense dit nou bid, reg oor ons land. Maak ons vol van die Heilige Gees, is ons gebed vandag, in Jesus naam. Amen. Wil jou nooi, môre ons eredienste, SABC 2, 11:00, en dan natuurlik ook die streaming, jy kan kyk op verskillende mediums. Goed gaan, sien jou weer.